Your love is like the ocean tide, steady as the wind and fierce as fire. Vir my is trou baie soos in die see swem. Jy hardloop vol stoom in die see in, dit lyk lekker, die golwe is rustig, die son skyn, maar elke nou en dan kom die gety bietjie in. Een golf kom, hy slaan jou neer, hy rol jou om, kop eerste. Maar dis wat julle hoef te weet, julle hoef nie alleen daar op te staan. You can break my body, but you can't break love. Houd mekaar op wanneer dit sleg gaan. Wees daar vir mekaar en celebrate wanneer dit goed gaan ook. En ek weet, saam sal jy uit enige robbe water stap. Your fearless blood flows in these veins. The darkest season bears the way. The huge is still an empty frame of burning nights and endless grace. Oh, wake up in the field when the morning comes. Blood on our backs and a brand new song. You can break my Ek wil sê, ja, jy het goed gekies. Well done. Maar nou, jy kan sien jy is gelukkig. Op die einde van die dag is dit al wat saak. Ruan, sterkte. Ek is die enigste sibling. Ek weet wat jy trou, John. Wax, jy het baie, baie goed gedoen. Jou breed is beeldskoon. Monét, jy lyk rarig prachtig. Jy stap vanavond hier weg met 'n prachtige mens, met 'n dynamische dame, met 'n maat saam met jy wie die lewe kan aanpak. En Monét, jy vat daarom 'n mooi rok in 'n bos blomme huis toe. Kijk, die eerste keer vir jy, het ek nog een veel vertel, die jy in die huis instap, het ek gedink, ach nee, die ene keer gaan nie lang hou nie, soos al die ander. En seker so paar ure in te besef ek, nee my, hierdie ene keer is actually okay, daar is iets waarvan Ruan definitief hou. Maar toe ek nou uiteindelik oor my baie moeilike streke kom, het ek en jy so close begin raak. En ek is so ongelooflik baie lief vir jou en ek sal geen ander skoons as jy wil hê nie.
weet, partij keer praat Wags en dan luister Monét. En ander keer dan praat Monét en dan luister Wags en dan. Meeste van die keer dan praat hulle al twee en dan luister die bieren. Maar dat al liefde vir mekaar is, daar is definitief ons geen twyfel nie, ons is baie blij vir julle al. My liefde, my vrou, jy is beeldskoon. Ek weet ek trou jou vir jou persoonlikheid, my jette.